1 tot en met vers 9. En ons fokusteks is dan die tweede gedeelte van vers 1. Lees vanaf die eerste vers. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê: Ek is God, die Almagtige. Wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. En ek wil my verbond sluit tussen my en jou buitengewoon vermeerder. Toe val Abraham op sy aangesig, en God het met hom gespreek en gesê: Wat my aangaan, kyk, my verbond is met jou. En jy sal die vader van 'n menigte van nasies word. Daarom sal hulle jou nie meer Abraham noem nie, maar jou naam sal wees Abraham. En ek maak jou 'n vader van 'n menigte van nasies. En ek sal jou buitengewoon vrugbaar maak. Ek sal jou tot nasies maak en konings sal uit jou voortkom. En ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. En ek sal aan jou en jou nageslag na jou die land van jou vreemdelingskap gee, die hele land Kanaan as 'n ewige besitter. Ek sal vir hulle 'n God wees. Verder het God aan Abraham gesê: Maar jy moet my verbond hou, jy en jou nageslag na jou, van geslag tot geslag. Tot sover die skriflesing uit die woord van die Here. Kom ons nader tot God in gebed, kom ons bid saam. O Here, ons Here, op hierdie oggend raak ons stil, die man staan op en ons nader tot U in gebed, met nederigheid, met aanbidding, met eerbetoning, ook omdat ons moeg is. Ons nader tot U, want ons weet, Here, vanuit ons eie kragte sal ons nie kan staande bly in hierdie tydelike lewe nie. Maak nie saak wat 'n storm vir ons lewens heers nie. Ons nader tot U, want ons weet, ons is so afhanklik van U. U wat Uself ook in ons openbaar as die gewer van alles, die goeie gewer van alles. Daarom weet ons, o Here, ons het niks wat ons nie ontvang het nie, alles behoort aan U. U stel ons maar bloot net as rentmeesters of bestuurders van die eiendom hier in die tydelike lewe aan. Alles wat ons is en alles wat ons het en alles wat ons besit behoort aan U en U alleen. En in hierdie wêreld weet ons hoe maklik ons verstrengel raak in wêreldse standaarde en definisies. Terwyl hierdie tydelike lewe maar minder as 'n druppel is in die emmer van ewigheid. Waar U beloof, die Seun Jesus Christus het U vir ons gaan plek voorberei, ons moet nie bedroefd wees nie, ons moet nie hartseer wees nie, ons moet nie moedeloos raak nie, want Jesus is die weg, die waarheid en die lewe, en slegs deur Hom is daar toegang tot die ewigheid. En in hierdie woord wat ons lees vanuit hierdie verbond het U 'n belofte gemaak dat U vir ons sal gee, die brug, wat die groot kloof tussen God en mens sal oorbrug, wat vir ons toegang gee tot U. En U het voldoen aan daardie belofte, U het die Seun gegee, Jesus Christus. En Hy is genoeg vir ons, en mag Hy ook genoeg vir ons wees, en bly, ten spyte van al die uitdagings. Maar omdat ons weet, U alleen, die goeie gewer van alles is, geen mens, niks tegnologie of instrument, kan die werke uit die hande uitneem nie, en U het 'n belofte gemaak, U laat vaar nooit die werke van die hande nie. Bid ons, Here, dat U ons in genade sal aansien, ook op hierdie dag en op hierdie oggend, en in die tyd wat voorlê, dat U sal voorsiening gee, wat nodig is vir elkeen volgens die behoefte, en die begeerte, en die las, en die juk. Vir baie is dit reën in hierdie kritiese tyd, genade water wat alleen lewe kan bring, want geen mens kan lewe spreek nie. Vir ander is dit weer gesondheidsuitdaging, verlies, hartseer, mag hier daar troos en uitkoms bring. Vir sommige daar finansiële druk, groot druk, seer druk. Alles probeer moontlik om daar die las ligter te maak, maar dit werk nie. Mag U ook hulle aanhoor in hierdie oggend, en mag U ook vir hulle duidelikheid en 'n sekerheid gee met wie ons besig is.
Ons weet die Here sal gee volgens die wil en volgens die mate. En help ons asseblief, Here. Al gaan dit hoe swaar en hoe sleg, help ons om die wil vir ons te aanvaar. Al maak dit nie sin nie. Nou wil jy dat die hand van bewaring oor ons gemeente sal hou, oor elke lidmaat, selfs besoeker oor hier, elke met 'n behoefte en begeerte en deel te laat in ons gemeente. Ons vra, Here, dat U ons sal beskerm en staande hou soos 'n rots, soos hy wat op die rots gebou is. Maar meer as dit bid ons, Here, dat ook ons trots sal slyk en ons onsself sal verootmoedig voor U. Elke liewe sonde op U naam noem en U openbaar, en U weet dat wanneer ons dit so doen, U vir ons ook die krag en wysheid en die verstand sal gee wat ons nodig het om daar die sondes te oorkom, oor binne ons lewens. En dan ook soos ons in hierdie teks gelees het, opreg voor U te wandel. Help ons, Here, om te leef soos U behaag, want ons weet dan sal ons van die goeie land kan eet. En ons weet soms, Here, weerhou U baie dinge van ons, dat ons ook selfs met wêreldse blindheid geslaan word, sodat ons op U kan fokus en nie alleen kan sien. En dis wat waar ons vandag is. Ons staan voor U. Elkeen op sy eie hoopie van mismoed en nood. Maar dieselfde behoefte en begeerte, en dis o Here, verhoor ons gebede. U sien ons in genade aan. Wees ons barmhartig. In Jesus naam bid ons dit deur die kragvolle uitwerking van die Heilige Gees. Amen. Ek lees net vir ons dan vers 1, daai tweede gedeelte, waar die Here aan Abraham verskyn en vir hom sê, ek is God die Almagtige, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Die woord van God mag elkeen die saligheid in Christus Jesus ervaar. Nou geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus, wanneer ons Genesis 17 lees, soos al die ander gedeeltes in die Bybel, moet ons dalk vir 'n oomblik ook net stil staan by die konteks, wat is besig om hier te gebeur, die tyd en die ruimte en die milieu waarbinne hierdie gedeelte afspeel. Baie belangrik ook veral in Genesis 17 om werklik te verstaan wat besig is om hier aan te gaan, wat aan ons verkondig word. Hierdie woorde wat die Here aan Abraham openbaar, kom nie na Abraham toe in 'n tyd van groot sukses, waar hy op die kruin van die golf van goedheid gery het nie. Hierdie woorde van die Here kom nie na Abraham toe dinge goed gegaan het nie, of waar die dinge uitgespeel het soos hy gehoop het, of dalk selfs oor gevra het nie. Die Here openbaar homself in hierdie gedeelte aan Abraham in 'n tyd waar Abraham, kan ons sê, waar dit baie stil was. Ons kan dit seker maar vergelyk met 'n wagtydperk, en 'n wagtydperk van Abraham se lewe, en 'n tipe van alreeds nog nie periode. Hy het hierdie beloftes gehoor, maar dit self nog nie ontvang of selfs beleef nie. Hierdie woorde van die Here kom na Abraham toe in die laaste hoofstuk of dae van sy lewe, soos ons dan regtig ook saam gelees het, op die ouderdom van 99 jaar oud, verskyn die Here aan Abraham. Nou dis baie belangrik, want glo my, ons ken die ouderdom 99 en ons weet hoe lyk mense op die ouderdom van 99. Liggaamlik is daar nie meer 'n wil of 'n dryf of selfs krag nie. Moeg en mat, kan ons sê. Sy hoop op die ouderdom van 99 al lankal getoets en selfs beproef. Die belofte wat God jare tevore gemaak het, op die ouderdom van 99, moes sekerlik soos 'n swaar vraag op sy hart gelê en druk het. God het ons nou gesê, al vir die hoeveelste keer, hy gaan my die vader maak van 'n groot nasie. Maar daar is geen kind of kraai in hierdie oomblik op hierdie hoë ouderdom met Sara nie. Die wagtydperk vir Abraham om hierdie belofte te beleef. Dis 'n tydperk wat hy nie naaste by gedink het so lank gaan neem nie. Ons weet hoe gefrustreerd raak ons wanneer ons 'n afspraak by die dokter het en jy sit in daai wagkamer, word 'n lewende hel van 'n klomp siek mense met gebreke en pyne. En dan raak ons gefrustreerd in 'n kort oomblik binne in daai spesifieke wagkamer. Abraham wag al 25 jaar.
25 jaar terug het die Here hom geroep, en hom verskyn en vir hom gesê, Abraham, pak op jou goed en trek na die land en die plek wat ek vir jou sal aanwys. En wonder, dit gaan my verstand nog steeds te bowe. Pak Abraham sy goed op, hy gee gehoor aan die Here se versoek, hy is gehoorsaam en hy luister en hy doen wat die Here van hom vra. Hy verlaat sy vaderland, sy trots. Hy gee as ware sy identiteit prys. Hy los die mense vir wie hy lief is agter. En die sekerhede, die sekuriteit is iets van die verlede. Abraham bevind hom in so 'n posisie, maar hy het geglo, hy het vasgeklou, maar wat hy wel beleef het, is dat die wagtydperk vir God se genade en beloftes in vervulling is baie moeiliker as die begin entoesiasme van die wegspringblokke. Dit is baie makliker om te weet waarheen jy op pad is, as om onseker te staan in 'n tyd van onsekerhede. Wat gewoonlik dan begin met 'n tydperk van opgewonde verwagtinge. Die Here sal, hy het ons gesê hy sal. Hy bly getrou in sy woord van geslag tot geslag. Word ewe skielik 'n tydperk van onsekerhede. Ware geloof word eintlik net beperk en toegepas om stand te hou teen al die teleurstellings en die twyfel wat gepaard gaan met 'n wagtydperk waar ons bloot nie kry wat ons soek nie, of selfs voorvra nie. Geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus, dit is presies die hart van hierdie teks wat ons vanoggend saam gelees het. Want een ding wat ons weet is 'n wagtydperk breek ons af. 'n Wagtydperk vat al die lewenskragte van ons al weg. Dit maak ons moedeloos, dit maak ons hartseer, dit maak ons twyfel en selfs ook baie gereeld bang. Maar een ding wat ons moet weet, is nie altyd die groot krisis wat ons geloof toets of beproef nie. Maar die lang stilte, onbeantwoorde vrae, gebede sonder resultate, soeke sonder om te vind. Dit breek ons elke dag van ons lewens. Die dae wat aanhou en aanhou en aanhou sonder antwoorde, gebed met doelgerigte smeking en gebede. Die een gebed na die ander gebed sonder verandering of selfs ook verbetering. Ja, diep binne in ons bly daar 'n hoop geanker in ons harte. Want kom ons wees eerlik met mekaar, so gereeld 'n hoop wat nie vervul word nie. 'n Hoop wat seer maak, 'n hoop wat moeg maak en 'n hoop wat moedeloos maak. Nou wil ek met dit in ag geneem, is dit presies die posisie waarin Abraham en Sara hulself bevind. Hulle ervaar presies dit wat ons nou gesê het. Hulle het gewag en hulle het gewag en hulle het gewag, hulle het gehoop en gehoop en gehoop en hulle het gebid en gebid en gebid en geglo en geglo en geglo. En niks nie. Absoluut niks nie. Niks het verander nie. Ja, daar is Eliezer en daar is Ismael ons gebede. Maar vanuit die belofte wat God gemaak het, dat daar uit Abraham en Sara nageslag sal kom, niks nie. Ja, hy het beloof. Maar nou kom ons wees eerlik, op die ouderdom van 99. Lyk dit na 'n hopelose saak. Ons kan eintlik maar sê biologies onmoontlik. Dit is presies hoe hulle moes gevoel het. Ons kan sê daardie stelling of slagspreuk wat ons baie maak, o, tyd het jou ingehaal. Dit is wat Abraham en Sara beleef. Die tyd
het hulle ingehaal. Dit lyk asof die tyd die laaste woord gehad het. En dis presies dan binne in hierdie konteks, binne in hierdie oomblik, op daardie tydstip, wat die Here na hulle toe nader en homself openbaar, en hy kom nie na Abraham en Sarah toe, nou spesifiek na Abraham toe, en hy sê vir haar, of vir hom, Abraham, kom eintlik met verwyte na jou toe, want jy het my verstoot nie, jy het geborstel nie, jy het innerlik met jouself beklei nie. Hy kom nie na Abraham toe met so 'n lys van foute en dinge wat hy verkeerd gedoen het nie. Hy kom nie na hom toe met 'n les oor geduld nie. Hy kom net met hierdie woorde. We wil dit in ons geestesoog sien. Die Here openbaar homself aan Abraham in hierdie tyd en hy sê net dit. Ek is God, die Almagtige. Net dit. Ek is God, die Almagtige. God begin nie by Abraham se probleme en die uitdagings en die moeilik van sy lewe nie. God kom na hom toe en hy openbaar homself aan Abraham. En kom ons wees eerlik met mekaar. Ware troos lê nie daarin dat ons omstandighede verduidelik of verklaar word nie. Ware troos lê nie daarin of daar verandering of selfs beterskap is nie. Nee. Ware troos lê geanker net slegs daarin dat ons met sekerheid kan weet God Almagtig is met ons en tot op hierdie dag al verdien ons dit nie, openbaar hy homself aan ons. Praat hy met ons, demonstreer hy sy almag aan ons. En hy doen dit ook vanoggend, hier by die kerk, ja, die huis van die Here. Die naam waarmee die Here homself hier in die gedeelte openbaar as ons die Hebreëse teks gaan vat, is El Shaddai. El Shaddai, jy het dit sekerlik al ergens gehoor, El Shaddai. En hierdie naam dra baie meer betekenis as wat ons soms besef. Nou die woordjie El, en die woordjie El Shaddai, die naam El Shaddai, word afgelei van die woord Elohim, en dit beteken enigbare God. Hierdie El is afkomstig van die woord wat beteken slegs God. En dan hierdie woord die El dui aan God se almag, God se mag, sy verhewenheid oor die mens en sy goddelike gesag en sy die woord die Shaddai wat dan bykom wys op God se oorvloedige krag en mag en genoegsaamheid en dat God, daarom om dit te sê vanoggend, nie afhanklik is van my en jou mense, tyd, ruimte en materie, alles wat sintuiglik opneembaar is deur die mens. El Shaddai beteken God is genoeg, sal genoeg wees en bly, selfs al raak alles minder in jou lewe. Hy sal altyd genoeg wees en bly, selfs al raak alles anders min. Want God word nie beperk nie. Hy word nie beperk deur 'n ouderdom van 99 nie. Hy word nie beperk deur liggaamlike gebreke of siekte nie. Hy word nie beperk deur omstandighede en gebeurtenisse nie. En verseker kan ons weet, God word nie beperk deur die geskiedenis nie. God bly wie hy is. Selfs wanneer ons hoop wegkwyn en dalk vanoggend voel of dit verdwyn het. Baie belangrik om te verstaan wanneer die Here homself openbaar aan Abraham. Dit is baie belangrike oomblik in hierdie gedeelte wanneer die Here homself aan Abraham openbaar. Hy openbaar homself aan Abraham as El Shaddai, juis in die presiese oomblik waar Abraham niks het om aan meer vas te hou nie. Hy het niks om meer te bied en niks om te gee nie. Hy is moeg, hy is mat, hy is plat. In 'n oomblik waar hy weet, die bietjie vermoëns wat hy gehad het, is opgebruik. In 'n oomblik waar hy gevoel het, werklik, daar is nie lig aan die einde van die tonnel nie, waar letterlik alles van hom af weg is. 'n Oomblik waar hierdie wagtydperk wat ons goed ken, selfs nou beleef, om as ware taal voor God plaas. Hy het niks.
Niks om te weet. Ek weet nie wat om te sê nie. Ek weet nie wat om te doen nie. Ek weet nie waarom ek myself besig te hou nie. Daai presiese oomblik. En wat wonderlik is van die Bybel, dit is, ek daag nie op hy lees die Bybel, lees dit, bestudeer dit. Hierdie skrifwaarhede is hier opgeteken. Die wonderlike van die Bybel is reg deur die Bybel sien ons dit is God se patroon in die skrif. Dit is hoe hy werk. Die naam El Shaddai kom telkens baie na vore in die Bybel. Wanneer kom dit na vore? In tye van nood, in tye van verlies en in tye van onsekerheid. Sekerlik een van die bekendste boeke wat dit baie mooi vir ons saamvat is die boek van Job. Waar ek in die waarborg nie een van ons het al in die skoene van Job gestaan. Alles wat jy aan kan dink is van hom af weggeruk. En in hierdie boek van Job noem hy die Here meer as 30 keer Shaddai, die Almagtige. Dit is omstandige. Nie omdat Job verstaan het of omdat hy bonatuurlik sterk was nie, nee. Maar omdat Job een ding bly glo het, en daarom die klem op Shaddai, en veral op in El Shaddai, is dat hy geglo God is groter as sy probleme. God is groter as sy uitdagings. Dit het vir Job staande gebly. Hy het geglo God is groter as sy lyding, groter as sy hartseer, groter as sy verlies, groter as sy seer, sy teëspoed en mismoed. Reg deur die Bybel kan ons het nie tyd om by alles stil te staan, dit sou wonderlik gewees het. Ons trek die lyn, die goue draad tot in Openbaring. In Openbaring sien ons hoe die woord Almagtig 10 keer voorkom. Dit is iets om oor opgewonde te raak, want God is besig om hier vir ons die einde van die geskiedenis te verduidelik. En binne hierdie geskiedenis vertel hy vir ons, God is steeds almagtig. Tyd het hom nie uitgeput nie, gebrokenheid het hom nie oorweldig nie, wanorde het hom nie ontroon nie, hy bly God, die Almagtige. En wanneer Abraham dit hoor, en ek hoop en vertrou dat elkeen van ons reaksie ook so lyk. Toe Abraham dit hoor, toe die Here dit aan hom openbaar, wat gebeur met Abraham? Hy staan nie heel gemaklik, en glo die Here nie, praat met hom asof dit net God is nie. Abraham val op sy aangesig neer. Hy val neer voor die almagtige God. En o nee, geliefde, dit is nie 'n paniekaanval nie. Dit is nie 'n angsaanval waar hy sy balans verloor of 'n bietjie duiselig word nie. Hy val ook nie daar soos iemand wat val as gevolg van wanhoop nie. Hierdie wat hier gebeur met Abraham is wat ons kan definieer as ware aanbidding. Absolute ware aanbidding. Abraham argumenteer nie, hy verdedig homself nie, hy verduidelik nie sy planne nie, hy val neer op sy elmboë en sy knieë en hy aanbid die Here, hy erken sy teenwoordigheid en hy raak deeglik bewus met wie hy besig is. En vanoggend wil ek vir u vandag die vraag vra. Hoe lyk jou geloofseelte van aanbidding en gebed en smeking op jou knieë en jou elmboë? Dis 'n vraag wat ons onsself aan moet antwoord. Hoe lyk die eelte van geloof op jou elmboë, soos wat jy bid en bid en bid, werklik bid, nie praat nie. Ek praat van dieselfde reaksie as wat Abraham getoon het toe hy gesê het, dit is nie maar net God nie, dit is die almagtige God. Dit is maar 'n vraag wat ek vir myself ook vanoggend moet antwoord. En selfs daarin lê daar vir ons 'n belangrike les opgeskrywe. Wanneer ons regtig sien wie die almagtige God is, dan verdwyn die behoefte om alles te verstaan. Dan verdwyn die behoefte dat alles moet sin maak. Aanbidding vervang beheer en oorgawe vervang vrees. Na al hierdie dinge sê God verder vir Abraham, wandel voor my aangesig en dan sal jy opreg wees. En hierdie is nie net 'n ekstra las wat die Here op Abraham plaas nie, dis 'n uitnodiging tot 'n ander manier van leef.
Dis 'n uitnodiging om jou lewe openlik voor die Here te leef, om die masker af te haal en as ware ook sonder voorgee, sonder om te maak of jy sterk genoeg is, om eerlik met jouself voor God te wees. Om opreg te wees moet ons verstaan, beteken nie om foutloos te wees nie, dit is nie wat die woord beteken nie. Dit beteken bloot net om eerlik te wees. Om nie jou pyn weg te steek nie, om nie jou foute weg te steek nie, om nie jou twyfel te verbloem nie, om nie jou swakheid te ontken nie. El Shaddai vra nie dat jy sterk moet wees nie, El Shaddai vra nie dat jy bonatuurlik moet wees nie. Die woord leer vir ons dat ons bloot net voor God moet wees. Net voor God, die Almagtige. Dis voor wie ons moet staan, dis met wie ons onsself moet besig hou. Hy sal sterk wees. Hy sal by ons wees, dis 'n belofte wat hy maak. Nou hier die einde van die preek, kom ons by die hart van die toepassing. As God El Shaddai is, as hy werklik God Almagtig in jou lewe is, dan verander dit onmiddellik hoe ons kyk na ons uitdagings en dit wat voor lê wat geredeer kan word as moeilik. Nêrens lees ons in die Bybel dat wanneer ons God bely as ons Vader, dat die swaar kry minder gaan word nie en die laste ewe skielik gaan afval nie. Nêrens lees ons dat die moeilik ewe skielik sal verbygaan nie. Nee, dit is nie wat hierdie gedeelte vir ons leer nie, maar wat dit wel vir ons leer is dat die swaar kry nie ons lewens weer beheer of bepaal nie. Ons begin ons uitdagings, ons hindernisse en beproewinge te sien as plekke waar God teenwoordig is en nie as 'n bewys waar hy afwesig is nie. Ons begin te verstaan dat die wagtydperk, dit wat ons nou beleef, maak nie saak hoe moeilik dit is nie, maak nie saak hoe lank dit vat nie, maar dat binne in hierdie tydperk ons nie geleer word dat God van ons vergeet nie en dat God ons straf nie. O nee, geliefdes, wat ons wel sien, is God is besig met ons op maniere wat ons net nie nou kan verstaan of begryp nie. Dit maak dalk nie tydelik sin nie, maar ewigheid gee dit vir jou die grootste beloning moontlik. Waar kan ons dit nog toepas waar mense onmiddellik 'n verskil kan sien? Ja, ons begin by die gesinsstrukture, die verbond wat die Here vir ons gegee het, die huwelik. Die huwelik voel al swaar, taai, moeilik, die staproete is rof. Maar dit is nie bo God se vermoëns nie. Kinders het al afgedwaal na 'n pad van herrings toe. Dit beperk nie God nie, sy hand is nog steeds daar. 'n Liggaam wat siek word, 'n liggaam met 'n diagnose is nie sterker as God se lewegewende krag nie. Jou finansiële nood maak God nie kleiner nie. Die uitdagings van jou lewe, het sy fisies, geestelik of emosioneel, maak nie God minder nie. Jou geloofsvrae, selfs die vrae sonder antwoorde, maak nie dat God op 'n God wees nie. Daar staan dalk by 'n droë oes. Ons dink in ons eie land. Ons dink in hierdie wêreld waarin ons leef. Almal saam, alles saam, beperk nie God nie. Ek dink dis die insig wat Abraham ook hier beleef, en hoe hy sy geloof dan verder leef. Die grootste gevaar in 'n wagtydperk is nie dat ons seer kry nie, is nie dat ons hart seer word nie, is nie dat ons net swaar kry nie. Die grootste gevaar is dat ons self begin om God te beperk. En dis wat ons doen in 'n wagtydperk. Weet jy of jy dit al gehoor het in 'n wagkamer, veral by 'n dokter? Omdat jy wag, is dit ewe skielik 'n swak dokter. Glo my, jy kan wag so lank sodat jy wil, daai dokter gaan nie ophou dokter wees nie. Gaan lewens red, gaan mense help. Maar jy stap uit as jy daai dokter beperk. Dis wat ons met God doen. En dis die grootste gevaar in hierdie tydperk waarin ons is. Dat ons self God beperk, omdat ons beperk is.
Wanneer deur homself hierdie woord aan ons openbaar, dan bevestig hy, dis eintlik baie opvallend dat hy maak die belofte. Hierdie verbond wat hy gemaak het, sê hy ek sal dit doen en ek sal dat doen. Hy sê nie daar, as jy reg is of as jy beter is, die ek sal God wees en ek sal God bly, maar nie die God wat jy verkleineer tot wêreldse definisies nie, die almagtige God. Dis wie ek sal wees en dis wie ek sal bly. God dra die gewig van die belofte en dan verander hy self Abraham se naam na Abraham toe, wat beteken die vaders van menigte of baie. En hy doen dit nie omdat Abraham iets wonderliks bereik het nie, hy doen dit omdat God dit self besluit het. Ware rus en ware geloof beteken nie alles gaan maklik word nie. Dit hang ook nie van jou af nie, die toekoms is nie in jou hande nie. Ware rus en ware geloof beteken ons hoef nie God se werk te doen nie. Jy word geroep om voor hom te wandel en opreg te wees en hom nie te vervang nie. En dan trek ons die lyn net eer na Christus Jesus in kortliks. Hy sê self in Openbaring 1 vers 8, die woorde waarmee ons hierdie erediens begin het. Dis die Alfa en die Omega. Die begin en die einde sê die Here wat is, en wat was, en wat kom, die Almagtige. En hierdie beloftes van God en Abraham vervul, deur om namens jou aan 'n kruis te sterf en 'n graf in te gaan. En vandag kan ons met sekerheid sê en bely, daardie graf is leeg. Hoekom? Dat ons met sekerheid kan sê, die wagtydperk maak nie saak hoe moeilik of hoe lank nie. Dis die einde van jou lewe. En daarin kry ons troos. Geliefdes, vanoggend sit jy dalk hier in die kerk met baie meer vrae as antwoorde. Met baie meer seer as geluk. Met baie meer kwaad as liefde. Met baie meer twyfel as geloof. Met baie meer onsekerhede as sekerheid. Miskien sit jy vanoggend hier in die kerk en jy dra werklik in 'n swaar juk. 'n juk wat jy nie dink enige iemand anders self kan dra nie. Miskien sit jy vandag hier in die kerk en jy voel, wag nou 'n bietjie te lank en die Here is nou vir te lank stil. En dan wil die Here juist vandag vir jou sê, ek is God, die Almagtige. En mag jy dit ook vanoggend hoor. Die Here sê nie vir jou, jy moet meer doen, of jy moet beter wees nie, of hou net hou. Nee. Hy sê vanoggend, vat my op my woord, en vertrou my. Wandel voor my aangesig, en jy sal opreg wees. Wees eerlik. Los dit wat jy nie kan dra nie. Laat God toe om God te wees. En stap vanoggend ligter in. Nie omdat jou probleme weg is nie, maar omdat jy nou die vraag kan antwoord, met wie is ek besig? Met God, almagtig, El Shaddai. Amen. Kom ons dan. Here, ons God, U weet. Van die alwetendheid weet U alles wat in ons harte vanoggend aangaan. En U ken ons kruispaaie waarby ons so gereeld stil staan. En mag ons ook vanoggend sonder om vrae te vra of te argumenteer of om resultate van ons gebede te beleef, mag ons vanoggend op ons aangesig voor U neerval elke dag. En mag daar eelte van ware gebed en aanbidding by elkeen van ons wees. Want ons weet, die gebed van die regverdige het groot krag. U het Uself reeds aan ons gedemonstreer. En ons weet U is daartoe in staat om dit weer te doen. Maar help ons, Here, dat ons U nie beperk met ons eie menslikheid nie. Maar werk in ons die Gees, dat ons geestelik en geesvervuld kan wees, en self die vermoë sal hê om die onsigbare te sien en te glo, en 'n lewende hoop te hê. In Jesus naam bid ons in hierdie werking van die Gees. Amen.